En ons gaan so op die web bladsy gaan ons definitief ook 'n hele afdeling skep net vir getuienisse, want dit is awesome. En ek wil vir jou sê, dit is nie doen daai ding nie, dis die God van doen daai ding wat dit veroorsaak en wat dit kan doen. Maar hy gebruik my liefling as 'n instrument. Is dit nie awesome nie? Nou van hierdie getuienisse het al eintlik begin terwyl hy besig was om dit aan te bied live op Facebook. Het dit al in mense se harte begin vaslaan, hè? En hulle het al begin moed skep en begin besluit om 'n verandering te bring. Anne-Marie, as ek vir jou sê geestelike vlak, liggaamlike vlak, emosionele vlak. Daar is mense, daar is dames wat moed verloor het. Een het my gekontak in hierdie week en sy sê vir my: "Betty, ek was nie meer lus om op te staan in die oggende nie. Die lewe het my gedruk. Die lewe het my absoluut, dit het vir my gevoel het my eenkant toe gegooi. Ek wou as ek opgestaan het, want 'n mens moet een of ander tyd badkamer toe gaan." En sy sê, het ek nie my nagklere uitgetrek nie. Ek het net so gebly." Sy sê en stukkie vir stukkie terwyl ek hierdie, ja, ek wil eintlik huil, hierdie kursus doen, het die Here my so begin opbou. So vir my begin vertel ek is iets werd. Ek het nog steeds 'n droom. Ek is nog steeds 'n mens en daar's hoop vir my.